Goedemorgen vrienden, dit is voorreg om weer met u te praten over die boek Openbaring. Ons is bezig met die reeks oor Openbaring. En ons het laatste week gekyk na Openbaring hoofstuk 1. Ons gaan hierdie week kijken naar Openbaring hoofstuk 2 en 3. Dit gaan oor die 7 gemeentes van Klein-Asië. En gaan ons vanoggend stilstaan bij die 7 gemeentes en kijken hoe die Here met die 7 gemeentes gepraat het, wat hy vir hulle gesê het en wat hy wil hê moet verander by hulle. So ons gaan een beetje stilstaan vanoggend bij hoofstuk 2 en 3 en ek gaan vir jy die woord van die Here uit vanoggend saam lees. Uit Openbaring hoofstuk 2 en 3 gaan ons al twee hoofstukke saam lees. Dan gaan hy oor naar die tweede brief toe, die gemeente van Smyrna, vers 8. En skryf aan die engel van die gemeente van Smyrna, dit sê die eerste en die laaste wat dood was en levend geword het. Ek ken jou werke en verdrukking en armoede, maar jy is rijk. En die lastering van die wat sê dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar is synagoge van die Satan. Vrees vir niks wat jy sal lei nie. Kyk, die duivel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word en julle sal 10 dae lang verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Wie een oor het, laat om hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Die wat oorwin, sal dier die tweede dood geen skade lei nie. Dit is die einde van die brief aan die gemeente van Smyrna. Kom ons kyk in die tweede gedachte naar die gemeente van Smyrna, die tweede brief. Wat het hy vir die gemeente gesê? Nou, hierdie gemeente verteenwoordig die tydperk van die vervolgde kerk van Jesus Christus. Hulle naam beteken ook bitter. Hulle het 'n bitter tydperk beleef, 'n moeilike tydperk beleef. En Jesus stel homself aan die gemeente voor as die eerste en die laaste, die Alfa en die Omega. Hy wat dood is of dood was en levend geword het. Dis asof Jesus die martelare, die mense wat swaar gekry het, bietjie kom bemoedig binnen die gemeente. Want hy was dood en het oorwin, hy het opgestaan, en hy leef. En hulle kan die siel, die gees doodmaak, of hulle kan die lichaam doodmaak, maar hulle kan nie die siel en die gees doodmaak nie, is dit nie waar nie. En dan kom hy met een aanprysing, waarmee hulle bemoedig, waarmee hy met hulle praat, hy sê, ek ken jou werke. Die Here ken hulle werke, sê hy. En die Here kyk dwars deur hulle, hy sien precies wat hulle doen. En dit is wonderlik om te weet dat die Here kyk aan ons gemeente in. Hy kyk ook aan ons eie persoonlike lewe in. En hy sien precies wat ons doen. Daar is niks wat ons vir God kan wegsteek nie. God sien alles. Hy sê vir die gemeente, hulle het verdrukking gelei. Hulle het verdrukking gelei. Hulle het armoede gehad, maar hulle was ryk gewees. En hierop sê vir hulle is eintlik geestelik ryk, alhoewel hulle armoede gehad het en ons weet dat wat hier gebeur het is, dat al die mense se besittings is gekonfiskeer deur ander mense, deur die regering van die dag. En hulle het swaar gehad, hulle het moeilik gehad, hulle het fisies armoede gehad, maar hulle was ryk in die Here. Die Jode het teen hulle gelaster, en dan word die Jode ook genoem die sinagoge van Satan. So daar was een groepie Jode gewees wat teen hierdie mense gelaster het, teen hierdie Christene gelaster het. En die Here sê ook vir hulle, julle sal vervolg word vir 10 dae lang, vers 10, sê dit vir ons. Die Smyrna gemeente is baie, baie wreed vervolg, deur die Romeine en deur die Jode self. En daar was 'n tydperk gewees, en as ons dit nou vergelyk met die kerkdispensasie, was daar 'n tydperk van 200 jaar gewees, waar die kerk fisies vervolg was deur die keisers. Baie erg vervolg was, mense is doodgemaak vir hulle geloof, en die kerk het geweldige vervolging beleef. Maar daar was 'n voorwaarde gewees en 'n belofte vir die gemeente. Wat was dit gewees? Hy sê vir hulle in vers 10, wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Daar is 'n beloning vir hulle, vers 10. Vers 11 sê hy, wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê, die wat oorwin sal die tweede dood, in die tweede dood geen skade lei nie. Nou wat is die tweede dood?
Openbaring 20 vers 14 verklaar voor ons wat is die tweede dood. Hij sê, en die dood en die dodenryk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die dodenryk. Dit is die tweede dood. So met andere woorden, die Heere Jesus sê vir hulle, die wat volhard, hulle sal in die tweede dood geen skade ly nie. Daar waar die ongeredde staan, daar waar die mense staan wat Jesus verwerp het, die is die tweede dood, hulle sal daar geen skade ly nie. Hulle naam is opgeteken in die boek van die lewe. Is dit nie kosbaar om te weet, dat die Heere hulle daardoor bemoedig nie? En dis 'n baie waarde. Ons moet luister wat die Heere sê. Neem kennis van wat God sê oor die gemeente.